Praat jy met goeie smaak? Wanneer mens praat oor kommunikasie, is daar woorde wat in mense gedagtes opkom soos opbou of afbreek, wonderlik of wonde veroorsaak, inspireer of irriteer, sukses of stres. Ek kan nog aangaan met hierdie lysie teenoorgesteldes, want dit is wat ons woorde elke dag aan mekaar doen, dis wat ons self met ons woorde aan ander doen, en ons ervaar dit op verskillende maniere, en ons hanteer dit dan ook op verskillende maniere. Ek dink ons wil allemaal eerder ervaar, dat wanneer iemand met ons praat, dit ons sal opbou, dit ons sal help wonderlik voel, sal inspireer, sal help om te fokus op sukses en geprys te word vir sukses. Dit herinner eintlik maar net dat woorde die mag het om elke dag iemand se lewe positief of negatief te beïnvloed. Asook dat ons deur iemand anders se woorde positief of negatief beïnvloed kan word as ons dit toelaat. Nou wanneer Paulus verduidelik hoe werk die lewensstyl van iemand wat vir Jesus volg, dan skryf hy juis oor wat ons elke dag sê en hoe ons dit sê. Daarom hoor ons in Kolossense 4 vers 6, wat julle sê, moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig en julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. In die letterlike vertaling, en ek sien dit ook nou in die nuwe vertalings, beteken dit dat ons met genade sal praat met sout besprinkel, is die woorde wat gebruik word. Nou, ons weet dat die destydse mense sout gebruik het om geur na vore te bring, die smaak van iets te verbeter, maar ook om verrotting te keer. Daarom moet ons woorde verhoudings preserveer en die verrotting van vriendskappe keer. Daarom moet ons die beste in ander na vore bring en moet ons lewe spreek. Dit moet 'n plesier wees en word om in mekaar se geselskap te wees en ons moet mekaar bemoedig om ons beste self te wees. Die vraag is nou, hoe doen ons dit? Wel, ons weet dit ten minste uit die aanwysing wat Paulus ons gee en nou is ons sensitief daarvoor. Daarom dan vra ons vir die Heilige Gees om ons die wyse te gee hoe om ons gedagtes in vriendelike woorde om te sit wat van goeie smaak getuig. Ons vra die Heilige Gees dat wanneer ons praat, dit eintlik sal wees asof Jesus deur ons praat. Ons kommunikeer met ander woorde met goeie smaak. Leef geïnspireerd.